Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by hierdie donderdag oordenking tyd en ons gesels oor geesvervuld wees, hoe dit is, wat dit beteken, hoe dit lyk in vandagse samelewing en hoe dit is wat Christene en kerke baie keer dit gemaak het wat dit nie is nie. Ons lees saam Handelinge 6 vers 10. Hulle sê, hulle was echter nie opgewas het in die wysheid en die gees waarmee hy gepraat het nie. Jesus het baie keer gepraat en selfs sy volgelinge daarna en mense was verstom. Hulle kon nie glo die wysheid wat uit sy mond uitkom oor hoe hy hulle geleer het nie, die manier hoe hy hulle geleer het nie. En dis die Heilige Gees wat dit kom doen. In my en jou lewe vandag, jy ken ook persone wat jy vra hulle eenvoudige vraag, of nog voor jy vraag kon vraag, antwoord hulle iets, en daar is 'n wysheid, wat jy net denk, waar kom dit vandaan? Hoe is dit dat jy die antwoord geken het? Hoe is dit dat jy die regte vraag vra? Hoe het jy geweet dat dit die ding is waarmee ek sukkel, of waaroor ek opgewonde is? En dis die Heilige Gees, 'n wysheid wat ons verstand te bowe gaan, en waaroor ons baie keer wonder, maar dis 'n dieper wysheid. Nou, ons het al baie keer na karaktereigenskappe van die Heilige Gees gekyk, en wysheid, 'n dieper vreugde, 'n dieper blydskap. Daar is 'n dieper wysheid ook wanneer die Heilige Gees in jou is en in mense is. En dis dinge wat jy weet, maar hierdie kom nie van die mens af nie. Dis onmoontlik dat hulle hierdie antwoord kon self uitdink of dit kon op hierdie tydstip vir my sê. Die Heilige Gees weet waar ons is, God weet waar ons is, Jesus weet waar ons is en die drie eenheid saam werk binne jou en my. En dis wanneer jy daai wysheid beleef en ervaar in ander mense wat jy weet, die Heilige Gees is by ons en saam met ons. So vandag wil jy nie 'n bietjie sit en dink, waar het jy onlangs diepe wysheid beleef, ervaar, gehoor, gesien, of waar was jy 'n bron van diepe wysheid om die Heilige Gees deur jou kon werk? Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat ons 'n leefstyl kan leef met wysheid. Dis iets wat ons wêreld dringend nodig het. Dis 'n dors in ons wêreld waar ons mense soek wat net goeie besluite neem oor die ekonomie, goeie besluite neem oor ons land, oor die regering, oor wette. En toch lyk het of het kort kom, Here, maar ons kom vandag en ons bid dat U meer van ons sal vul met U gees, sodat daar dieper wysheid kan wees in gesprekke en besluitnemings vir skole en dinge wat kinders moet leer, sodat meer mense met wysheid kan wegstap en beter besluite kan neem. Vul U ons vandag, o Heilige Gees, sodat ons ander kan help, onsself kan help, om hierdie wêreld en U koninkryk meer te kan uitbrei tot eer en verheerliking van U naam. Ek bid dit vandag en ek prys U daarvoor dat U bereid is om dit te doen deur ons. Dankie in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy op hierdie dag weer ingeskakel het en mag jy vandag wysheid beleef. Mag jy 'n bron van wysheid wees en nie omdat jy dit eie krag probeer doen nie, deur die Heilige Gees wat deur jou en my werk. Lekker dag. Ons gesels weer. Totsiens.